Hallo, ek is Etie. Welkom by my kanaal waar ons als saam doen. Here's another video for you to practice your reading, writing and listening Afrikaans skills. During the rest of the video, I will speak only Afrikaans. Vries die video vir 'n oomblik en kyk of jy al 11 verskille kan uitken. Skryf elkeen neer in jou beste Afrikaans, al skryf jy net een woord. Die eerste verskil is tussen die bome. In die boonste prentjie is die boom se blare bruin en in die onderste prentjie is die boom se blare oranje. Die tweede verskil is tussen die bossies onder die bome. In die boonste prentjie is daar twee bruin bossies en een geel bossie en in die onderste prentjie is daar een geel bossie en een bruin bossie. Die plasings van die bossies verskil ook. Die derde verskil is tussen die sonne. In die boonste prentjie is die son so bietjie agter die wolk en hy lê na links. In die onderste prentjie is die son weg van die wolk en hy lê na regs. Die vierde verskil is tussen die wolke. In die boonste prentjie is daar net twee wolke en in die onderste prentjie is daar drie wolke. Die vyfde verskil is tussen die voëls. In die boonste prentjie vlieg die voëls na links en in die onderste prentjie vlieg die voëls na regs. Die sesde verskil is tussen die meisies se haarkleur. Die meisie in die boonste prentjie het bruin hare en die meisie in die onderste prentjie het oranje hare. Die sewende verskil is tussen die meisies se velkleur. Die meisie in die boonste prentjie het 'n bietjie van 'n donkerder vel en die meisie in die onderste prentjie 'n baie ligter vel. Die agste verskil is tussen die meisie se hemde. Die meisie in die boonste prentjie het 'n pink hemp aan en die meisie in die onderste prentjie het 'n pers hemp aan. Die negende verskil is tussen die meisies se skoene. Die meisie in die boonste prentjie het pink skoene aan en die meisie in die onderste prentjie het pers skoene aan. Die tiende verskil is tussen die pampoene. In die boonste prentjie is daar twee pampoene op die bank en in die onderste prentjie is daar net een pampoen op die bank. Die 11de verskil is tussen die eekhorings. In die boonste prentjie staan die eekhoring op al vier sy pote en hy kyk vorentoe. In die onderste prentjie staan die eekhoring regop en hy kyk na links. Hoop julle het al 11 verskille uitgeken en dat julle wel 'n paar woorde of sinne kon neerskryf. Ek hoop ook julle kon verstaan wat ek gesê het in die video. Ek gaan nog sulke video's maak, maar tot dan, julle moet almal 'n fantastiese dag hê. Totsiens.